Ek is Benny Fourie en ek speel JJ Prinsloo. Prinsloo het ek self opgemaak. Hy is 'n mechanic en 'n bassgitaarspeler later in die fliek vir die band Groenblare. En hy is getroud met twee kinders. Hy is eintlik getroud met 'n vrou wat twee kinders het saam met hom. Dis nou nie, hy is nie weird nie. JJ is definitief vetter as Benny, so hy het lekker geëet voor die shoot. Ook net om hom 'n bietjie rof te laat lyk, het ek bietjie hare kort gesny en ek het 'n tandjie gaatjie in my tand gemaak hierso. Stopsel gehad hier en ons moet dit uithaal. So die hele look is net so onafgerond. Dit is nie 'n sexy beast. Ons moet 'n band begin. So en ek het so klein bietjie gitaar gespeel het, maar glad nie basgitaar nie. So nou moet ek bass speel, slap in the bass. En so dit was 'n groot aspek om band practice te hê saam met die ouens, wat great was en chaoties. Dit is lekkerste, want dis die enigste band in die wêreld wat nie worry oor hoe hulle klink nie, dink ek. Ek dink hulle roep my, maar ek gaan nog hierdie sin klaar maak, sorry. Die fliek kon maklik platvloers gegaan het en soos dis mechanics en dis nou so ons kon baie maklik net soos dit kommer gemaak het en so, maar het regtig Stian, hulle het regtig gegaan met hoe hulle die teks geskryf het en hy het die teks geskryf het en hierdie karakters regtig 'n lewe gegee en my eie karakter het 'n regtig 'n mooi storie oor mense wat ongelukkig is by die huis en jou omstandighede en dan wat doen jy daar rondom. Dis 'n baie mooi liefdesverhaal van 'n ou wat groter drome is waar hy is en ek glo dat hierdie fliek mense sal laat dink dat geen nie om waar jy is en wat se posisie jy is nie, as jy regtig iets soek, dan kan jy dit kry. Dit is nie 'n romantic comedy so seer nie, maar dit is ook, dit is in daai genre en ek dink hulle slaan die spyker op die kop.